Sy was ook maar lekker skabbend, né? Sy was. Is dit sekere koppe wat skud? Julle gaan julle kos kry na. Do not all of us have a weakness within us? As 'n predikant nie kwaad raak nie, dan is daar fout met hom. My gemeente weet as ek kwaad raak, dan smile ek nie. En as ek smile nie, dan weet hulle oor die hel is jy los. Ken julle daai kinderstorie? Kyk hoe kom julle oor en op. Julle like stories hoor. O, meneer lyk weer nie lekker nie. Hy lyk weer beduiweld vanoggend. Ken julle daai stories? Ah, julle like ook kinderstories hoor. And I want to say to you, despite all the changes we have, hold on to the salvation of Jesus. Daar is niemand wat ons kan red soos wat die Here dit kan doen nie. Daar is niemand wat jou kan optel soos wat die Here dit kan doen nie. Daar is niemand binne wat jou beter ken as die Here nie. Ons ken nie jou hart nie. Ons weet nie wat in jou gedagtes aangaan nie. Maar hy is die kenner van die hart. Is hy. Halleluja. Hy wat alles van jou weet. Is die een wat jou deur sal dra. Wanneer julle as kinders die leemte voel, die Here sê, ek is na aan hulle wie gebroken is van hart. Luister wat sê, lees julle julle Bybels. Ah, kom ons kyk gou. Here help my, kom ons kyk. Wie lees sy Bybel? Hey, ek het 'n scan in die kerk en ek gaan dit môre op Facebook sit. Almal wat die Bybels lees. And I want to say to you, hy gebruik woorde wat sê hulle wie gebroken is van hart. Hy sê nie sekere mense nie. Hy sê wanneer jy deur pyn gaan, ek stap saam met jou. Wanneer jy ween, ek sal jou 'n trooster stuur. Hy sê dat laat jou hart nie ontstel word nie. Hy sê dis 'n oomblik van kom nader tot die Here sodat hy jou kan nuwe krag gee wanneer die leemte daar is. Niemand sal die pyn verstaan nie, behalwe hierdie God wat ons dien. Hierdie God wat sê ek ken jou op jou naam. I want to conclude. Kan ek maar? Kan ek conclude? Julle moenie so sê die predikant het 'n lang tong, o Here help my. Maar as julle boring van my hoop. So ek gaan net 'n bietjie gee dat hulle weer kerk toe kom. Gaan hulle môre kerk toe kom? Steek op julle hande laat ek sien. Alright, wag jy net. Ek is môre hier. My stewards gaan my sê wie was hier en wie was hier nie. I want to say to the church this morning, this God we worship, the one who gave his son Jesus Christ to die, he died for each and every one of us. When he said forgive them, he knew sinners Jesus will receive. Sound this word of grace to all. I serve a God who says, not even the grave will hold you captive. The price has been paid. My Savior is alive, and I know I will be raised imperishable because he conquered sin and death. Kyk bietjie jou neighbor, sê neighbor, ek gaan hemel toe. Julle kyk vir my, ek sit kyk jou neighbor. Of as julle bang vir jou neighbor. Therefore, I conclude and I say to you, live the way Jesus wants you to live. Nee, jy weet, hy van lewe kerklik, ken julle daai gedeelte? Sondag is hy hoogbekeer, in die namiddag is die hel los, die maandag is dit erger. Ken julle daai? Hy was Sondag in die kerk ge amen, amen, die Here, hier stap hy verby my, lyk ek bestaan nie. Ken julle daai gedeelte? And that is who we are as human beings. Die boodskap was mooi, Here, ek het bekeer in die kerk, maar as ek vir jou sien, dan jy hel los. God says to us, every day with Jesus is sweeter than the day before. And when I have Jesus on my side, kyk hom al verander my gesig en lyk soos ek weet nie wat nie. Kyk gou jou neighbor se gesig. Sê vir jou neighbor, nog al 'n mooi gesig, hoor. En wat 'n mooi gesig, hoor. Hè? Ja, kyk as jy Sê daar so, as julle nou sê. na vir mekaar. Kyk as julle gesig is mooi. We are invited into that place that's able to say, "We will change, but I will continue to love you. I will continue to pray for you. I will continue to appreciate you." Van môre is dit ek wat huis toe gaan. Dan wil julle hier kom sing amen, amen, amen. Nee, ek lê saggies. Sing julle maar kliphard. But one thing I know, when I die, I want to die in Jesus, so that I can be raised imperishable. May God bless you all in Jesus' name.